In hierdie straat woon die stad se grootste watermorsjors. Die inwoner gebruik 702 000 liter per maand, genoeg om 2 swembaddens vol te maak. Die Kaapse droogte is so erg dat owerhede nou besluit het om die 100 grootste waterverbruikers se straatname bekend te maak. Ons is op die stadium nou waar ons moet alles probeer om hierdie krisis te verhoed. En daarom gaan ons aan die minister vra dat die Kaapstad moet 'n rampgebied verklaar word. Ons hoop dan dat ons sal meer hulp kry en bystand kry van nasionale regering. Waterbeperkings het die somerverbruik met 27% laat daal, vanaf 1100 miljoen liter per dag verlede jaar tot 800 miljoen vanjaar. Die hersiene teiken is nou 700 miljoen liter per dag. As ons by 10 tot 15% kom, dan sal ons moet begin met water vir sekere ure per dag te stop. Ons wil dit graag nie doen nie, want daar is ook nadele en dat dit ons infrastruktuur kan beskadig daarmee as jy dit aan en afsit. Maar een van die planne is dat ons wil graag die water van die see gebruik om dit ook te omskep in drinkwater, ontsouting te doen. Dit kos natuurlik baie geld en die geld sal moet verhaal word van die verbruiker. Die stad waarsku dat diegene wat nou steeds nie gehoor wil gee nie, met duisende rand beboet kan word.